Hemelse Vader, ons kom kniel voor U neer. Heere, dankie vir die voorreg om tot U te mag nader. Heere, dankie dat die voorreg dat as ons U nader, het nie hoef te wees in vrees en benauwdheid nie. Heere, partij keer denk ek ons het idee dat U die vreselike kwaai God is. En dankie Heere, dat ons weet dat U vir ons die Hemelse Vader is. En dat ons met vrymoedigheid, met een blye hart, U mag nader. In U teenwoordigheid mag ingaan. Dankie dat ons die voorreg het ook om vanoggend saam met ons medebroers en susters in U teenwoordigheid te mag wees. Dankie vir die voorreg om te kan weet dat U is hier op een unieke manier teenwoordig. Hier waar ons in U naam vergader, hier waar ons in U naam saam is. Dankie vir U liefde, dankie vir U genade, dat U vir ons elkeen gee. Heer, as ons nou ook saam met U woord gaan lees, kom bid ons en kom vra ons hier, dat U woord aan ons sal sien, dat U woord vir ons sal kom oopbreek, dat vir ons verstaanbaar sal maak, en ook vir ons sal wys, deur die Heilige Gees se werking, hoe ons dit moet deel maak, van ons lewenswyse. Ons vra het in U naam. Amen. Skriflesing vanoggend kom uit twee verskillende gedeeltes uit, beide uit Matteus uit, Matteus 5 en dan ook Matteus 18. Matteus 5 en dan Matteus 18. Wanneer ek dan hierdie gedeeltes ook lees, luister en kyk na wat hoor jy pertinent en specifiek dan oor die koninkryk van God of die koninkryk van die hemel. Dis dieselfde, dis maar net twee verskillende terme wat in die Bybel gebruik word. Dis Matteus 5 en dan ook Matteus 18. Matteus 5, die baie bekende bergrede of bergprediking van Jesus, waar hy al hierdie geseend wees uitsprake dan lever, en dan Matteus 5 vers 3 sê, geseend is die wat weet hoe afhankelijk hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Gaan het weer lees, geseend is die wat weet hoe afhankelijk hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. En dan Matteus 18 van vers 1 af. In daardie tyd het die disippels by Jesus gekom met 'n vraag. Wie is die belangrikste in die koninkryk van die hemel? Hy het 'n kindjie nader geroep en hom tussen hulle laat staan en gesê, dit verseker ek julle, as julle nie verander en soos kindertjies word nie, sal julle beslis nie in die koninkryk van die hemel kom nie. Wie homself gering ag soos hierdie kindjie, hy is die belangrikste in die koninkryk van die hemel. En wie so 'n kindjie in my naam ontvang, ontvang my. Elkeen wat een van die kleintjies wat in my geloof van my afvallig maak, vir hom is het beter as hy met 'n groot meelsteen aan sy nek in die diepsee verdrink. Hoe jammer toch vir die wêreld dat daar dinge is wat die mens afvallig maak. Sulke dinge kom noodwendig, maar weet die mens deur wie dit kom. As jou hand of jou voet jou van my afvallig maak, kap hom af en gooi hom van jou af weg. Dit is veel beter om vir munk of krepel die lewe in te gaan as met al twee jou hande of voete in die ewige vuur gegooi te word. En as jou oog jou van my afvallig maak, ruk hom uit en gooi hom van jou af weg. Dit is veel beter om met een oog die lewe in te gaan as om met al twee oë in die vuur van die hel gegooi te word. Ek lees vir ons tot sover. Ek wil graag aan die hand van 'n paar beelde iets probeer verduidelik van die koninkryk van God of dan die koninkryk van die hemel.
Ik wil beginnen hier eerst te gesels oor oorsese reis. Ek weet nie wie van julle allemaal wat hierso tans sit, het al die geleenthede gehad om oorsee te gaan reis nie. Maar hulle is dan baie beter as ek weet. Ek weet Dominique Jean, hulle beplan 'n oorsese reis later hierdie jaar. En as ek luister na al die papierwerk wat ingevul moet word, en al die goed waardeur hulle moet gaan om alles in plek te kry, dan is het nie altyd so makkelijk en so eenvoudig nie. Vooral nie as hy moet aansoek doen vir 'n visum nie. Dat kan nogal frustrerend wees, en ek so luister soms na mense wat oorsee wil gaan reis, dan moet hulle 'n klompie vereistes voldoen, en so meer alvorens hulle net vir jou visum sal uitreik. Daar is ook 'n klomp goed wat jy dan daaroor in plek moet kry, moet reg wees, alvorens hulle maar net vir jou visum sal gee, om oorsee te kan gaan reis. Maar om oorsee te gaan reis is gewoon ek lekker, ne. Mense gaan doen het, gaan hou vakantie, hulle ontmoet ander landse mense, jy sien hoe werk hierdie mense, jy word blootgestel na hulle kultuur, hulle manier van doen, en so meer. Baie keer beleef jy ook goed daar wat jy nie wendig mee gaan saamstem nie. Goed wat anderster is, is wat jy aan geloof dink. En wanneer jy in die land is, moet jy maar in 'n sekere mate so bykie jouself ondergeskik stel in hulle kultuur, in hulle manier van doen, en jy gaan noodwendig maar moet glo of luister en volg hulle reëls en regulasies. Jy kan nie maar net daar gaan doen net wat jy wil nie, anderster gaan jy redelik vinnig in die moeilikheid beland. Maar dit is maar 'n tydelike blootstelling. Dit is vir 'n tydelike kort rukkie, die tydjie wat jy daar is, wat jy daar aan blootgestel is, wat jy moet gehoor gee aan hulle reëls en regulasies, en dan kom jy weer terug. En as jy weer terug op eie bodem, en dan kan jy weer doen soos wat jy gewoond is om aan te doen. As mens egter immigreer, is het baie groter, baie meer kompleks, baie meer ingewikkeld. Daar is baie meer regulasies waaraan jy moet voldoen. Jy moet kan bewys dat dit tot voordeel in 'n sekere sin van daai land gaan wees vir jou om dan daar te gaan bly. So dit is nie so eenvoudig nie. Daar is vragte vol papierwerk wat jy moet voltooi. Baie meer vereistes waaraan jy op die ouwe van die dag aan moet voldoen. Ek weet nie aansê hulle toe julle destyds oor was of het net so moeilik was nie, maar ek weet in vandagse tyd raak het al hoe moeiliker om te immigreer en permanent oorsee te gaan bly. En die implikasies is baie groter. As jy permanent oorsee gaan bly en immigreer, dan is dit nie maar net dat jy tydelik vir 'n rukkie blootgestel word aan hulle kultuur, hulle manier van doen nie. Die verwagting is, jy gaan moet inpas by hulle kultuur. Jy gaan moet deel word van hulle kultuur. Jy, as jy reg volle burgerskap wil verkry, gaan jy moet val onder al hulle reëls en regulasies permanent. Dis nie maar net vir 'n kort tydjie nie. Dis permanent wat jy dit dan doen. Dan weet ek ook dat baie lande in vandagse tyd of van die verlede ook nie dubbele burgerskap toelaat nie. Party mense het dubbele burgerskap, maar weet sekere lande sê net nee, as jy burger in my land wil word, en ons keer dit goed, dan moet jy die vorige land van waar jy kom se burgerskap opsê, alvorens ons jou toelaat om 'n burger van hierdie land te kan word. Ek weet destyds, verskeie mense het my al vertel, destyds met Suidwes-Afrika, wat nou Namibië is, so onafhankelijkheidswording, moes mense gekies het. Daar was baie Suid-Afrikaners wat daar was, maar hulle moes kies. Hulle kon of kies om te sê, ek wil 'n Namibiese burger word, maar dan moes hulle 'n Suid-Afrikaanse burgerskap opsê, van my vrou se familie moes dit doen. En dan is daar weer anders daarom, ouens wat nie wou hulle Suid-Afrikaanse burgerskap opsê nie, wat teruggekom in Suid-Afrika toe, en hulle het nie burgerskap in Namibië gekry nie. Want die reël was, jy mag nie dan dubbele burgerskap daar gehad het nie. So is daar verskillende reëls en dinge. En baie van hierdie goed, baie van hierdie beginsels, kan ons dan van toepassing maak, wanneer ons praat oor die koninkryk van die hemel, of dan die koninkryk van God. Die koninkryk van die hemel, die koninkryk van God, is precies dieselfde. Dis maar net twee maniere waar die Bybelskrywers daarna verwys, deur te praat van of die koninkryk van die hemel, of dan te praat van die koninkryk van God. Wat die koninkryk van God of die hemel wel gans anders maak,
as aardse lande en aardse, ons kan amper sê, maar dat is ook maar aardse koninkryk, en elke land het ook maar mense wat dink, dis hulle land, maar dis soos een koninkryk vir hulle. Dis weet partij van die Europese lande, en selfs hier in Afrika van die lande het nog steeds konings, en is maar nog steeds amper in die sin soos een koninkryk, maar wat Godse koninkryk gans anders maak is dat Godse koninkryk nie beperk word deur tyd en ruimte nie. Alle ander lande, alle ander konings of presidente word beperk deur tyd en ruimte. Een president het net 'n sekere tyd wat 'n president is. Een koning het net sekere tyd wat hy koning is. En hulle word beperk deur ruimte. Dit is 'n sekere area en dis hierdie land en net in hierdie land as 'n koning of net in hierdie land as 'n president. Godse koninkryk werk anders, dat God is nie beperk tot tyd en ruimte nie. God is die koning van alle konings. En God is koning vir altyd en vir ewig. Daar is nie 'n begin of 'n einde aan Godse koningskap. En hierdie koninkryk van God en van die hemel, het Jesus Christus, het hierdie koninkryk voor aan ons kom bekendstel. Toe Jesus Christus afgekom het aarde toe, mens geword het, het hy ons gekom vertel, ons lees al reeds in Matteus 4 vers 17, dan sê Jesus, dan begin hy praat, dan verduidelik en sê, maar ek het gekom, jy, sodat ek die koninkryk van die hemel, die koninkryk van God, na julle toe kan bring, na die mens toe kan bring, aarde toe kan bring, na ons toe. Dan lees ons verder, Johannes 14 vers 6 sê vir ons, Jesus het vir hom gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe, niemand kom na my vader toe, behalwe deur my nie. En dan kom sê Jesus daarmee, maar hy is die toegang, hy is die enigste manier, hoe ons as mens deel kan word, burgerskap kan kry, van Godse koninkryk. Hy het nou gesê, as jy wil immigreer en burgerskap van 'n ander land wil kry, het jy 'n magt om papierwerk om in te vul, 'n magt om vereistes waar jy moet voldoen, en so meer, en so meer. As jy wil deel word en burger wil word van God se koninkryk, dan is die manier hoe jy dit doen, deur Jesus Christus. Jy het nie nodig om 'n klomp papierwerk in te vul nie, jy het nie nodig om klomp kursusse te doen nie, jy het nie nodig om 'n klomp mense te moet impress, as ek jy Engels mag gebruik nie. Maar wat jy nodig het, is geloof in Jesus Christus. Jy moet glo dat Jesus Christus is jou verlosser, hy is jou saligmaker, en jy moet kies om hom te begin volg, om hom te begin dien. En dis die manier hoe jy burgerskap verkry, dis hoe jy deel word van Godse koninkryk in hierdie lewe. Maar dan weet ons, as jy immigreer na 'n ander land toe, dan is daar 'n klomp verwagtings van jou, nee. Hulle verwag van jou, dat jy gaan moet inpas by hulle manier van doen. Hulle verwag van jou, dat jy sal gehoor gee aan hulle reëls en regulasies. Hulle verwag van jou, om hulle kultuur te respekteer, en ook deel te begin raak van hulle manier van dinge doen. En as jy selle natuurlik waar, van ons burgerskap van die hemel. As ek kind van die Here geword het, as ek 'n burger van die hemelse koninkryk geword het, dan verwag die Here ook van my, dat ek sal begin leef soos wat die Here wil ek moet leef. Sal optree en sal doen, dat het sal lyk of ek werklik 'n burger ook van sy koninkryk is. God wil graag hê dat ons so moet leef, dat hy tevrede daarmee sal wees. En wat dit bedoel is nie tevrede wees, nie omdat ek perfek is nie, nie omdat ek nie foute maak nie, maar God is tevrede met my as een van sy hemelse burgers, wanneer ek opreg daarna strewe om te leef soos wat God wil ek moet leef. Aardse lande of koninkryke verwag hulle 'n mate van daak perfeksie, en verwag hulle van jou so min as moontlik foute te maak. Dis nie wat God vra nie, dis wat God verwag. God vra net 'n opregte hart. Sê maar as jy 'n opregte hart het en opreg daarna strewe om meer en meer te word, dit wat ek reeds in jou ingeskaap het, dan is jy welkom, dan is jy thuis hier binne in my koninkryk. Koninkryk van die hemel. Dit is nie nodig om aan al die ander vereistes te moet voldoen nie. Nou, vanoggend se gedeelte wat ons gelees het, noem twee beginsels, twee goed, waarna ons moet streef, as ek sê, ek is 'n burger van Godse koninkryk. Twee goed wat sê, maar as jy burger van die hemel is, is dit die goed wat deel moet wees van jou hemel, of van jou lewe. Net soos in enige ander land, hulle sê, maar as jy in ons land is, dan doen ons so en so en so, en dis die goed waarna jy moet voldoen.
staan twee beginsels hier in die twee dele wat belangrik is. Twee beginsels wat eintlik nie van mekaar losgemaak kan word. Die twee beginsels wat so hand in hand in mekaar gaan en dit is afhanklikheid en nederigheid. Ons kan nie regtig afhanklikheid en nederigheid van mekaar losmaak nie. Afhanklikheid is iets wat vir ons baie keer moeilik is. Ons hou daarvan om onafhanklik te wees, né? Ons hou nie daarvan om afhanklik te wees. So is lekker om onafhanklik te wees. Baie van die goed wat ons doen, is doen ons juist om te probeer onafhanklik wees. Inteendeel, ons leer van kleins af ons kinders om onafhanklik te wees, né? En ons as ouers hou daarvan as ons kinders op 'n punt kom wat hulle meer onafhanklik raak, want dit beteken dat ek hoef minder te doen, né? As my kinders meer onafhanklik van my is. So ja, ons hou van onafhanklik wees. So om afhanklik te wees is soms vir ons moeilik. Ons sondige natuur hou nie van afhanklik wees nie. En ja, natuurlik, binne perke is onafhanklikheid belangrik. Natuurlik moet ons kinders leer om tot op 'n punt onafhanklik te wees. Natuurlik is dit belangrik vir ons om in sekere aspekte van ons lewe onafhanklik te wees. Dit is so. Maar ek dink baie keer het ons 'n ongesonde strewe na onafhanklikheid. Is ons strewe van onafhanklik wees nie gesond nie, want ons kan nooit onafhanklik van God wees nie. Ons sal altyd van God afhanklik wees. Maak nie saak wie jy is nie, maak nie saak wat jy al in die lewe bereik het nie, jy sal altyd van God afhanklik wees. Of jy dit nou wil erken of nie, of jy dit nou wil aanvaar of nie, alle mense is afhanklik van God. Ja, almal aanvaar dit nie, almal erken dit nie, almal glo dit nie, ons is. En dis wat Matteus 5 vir ons kom leer. Matteus 5 kom sê vir ons, maar waar lê geseentheid in? Geseentheid lê daarin dat ek sal besef hoe afhanklik ek van God is. Dis waarin geseend wees lê. Die Griekse woord wat hier gebruik word vir geseend wees is makarios. En jy sal onthou dat sommige van die ou vertalings het dit vertaal met welgeluksalig. Bedoelende driemaal gelukkig, driemaal geseend. Dis wat welgeluksalig beteken, 'n groot woord. As ons kyk na die betekenis van die Griekse woord makarios, betekent geseend, gelukkig en salig. Dis die drie goed wat makarios beteken. Geseend, gelukkig en salig. En dan kom sê hierdie gedeelte vir ons, as jy besef hoe afhanklik jy van die Here is, dan sal jy geseend wees, dan sal jy gelukkig wees, dan sal jy saligheid in jou lewe beleef, en dan behoort die koninkryk van die hemel aan jou. Wanneer jy werklik besef hierdie afhanklikheid wat ons van die Vader het. Alles wat ons is, ons hele mens wees, ons hele wese is van God afhanklik. My rykdom, my gesondheid, my status, my vriendekring, noem het op, alles kan in 'n oogwink van my af weggeneem word. Al dink ons, daai goed is goed wat vir ons standvastigheid gee. Die standvastigheid wat ons in hierdie lewe het, is Jesus Christus. En is van hom wat ons afhanklik is. Daarom dat Jesus ons geleer bid het, ne? Dink bietjie aan hoe Jesus ons geleer bid met die Onse Vader. Daar in Matteus 6, as ons dink aan die Onse Vader gebed, dat Jesus ons geleer om te bid vir ons daaglikse brood, maar ook laat u koninkryk kom, ne? Dis wat Jesus ons leer bid het. Dat ons moet bid vir die Here vir ons daaglikse brood, vir dit wat ons nodig het, want ons is afhanklik van hom. En dat ons moet bid vir sy koninkryk moet kom. En natuurlik as hemelse burgers is ons ook afhanklik van mekaar. Ons het mekaar as gelowiges nodig. Ons het mekaar se ondersteuning nodig. Ons het mekaar se gawes nodig. Hoeveel plekke vertel die Bybel dit nie vir ons nie. 1 Korintiërs 12, maar net een voorbeeld. Of ons kom leer dat ons as gelowiges is ook van mekaar afhanklik. Ons het ook mekaar nodig as medeburgers van die hemel. En dan die tweede deel, in Matteus 18, kom leer vir ons dat nederigheid vir God is belangrik. God wil graag hê dat ons nederig moet wees. Ek weet nie wie almal kan daar mooi lees nie, maar as ek vir my mooi gesê, nederigheid is nie om minder van jouself te dink nie, maar eerder om minder aan jouself te dink.
So nederigheid beteken nie, ek moet minder van myself dink nie, maar dit beteken, ek dink minder aan myself die hele tyd, en ek dink meer aan ander mense, ek dink meer aan anderse behoeftes, wat hulle nodig het, dan ook in hierdie proces. Maar ons sukkel waarmee, ne? Ons leef in 'n wêreld, wat nederigheid nou nie juist aan die orde van die dag is nie. Mense hou daarvan om uit te staan, mense hou daarvan om die belangrikste te wees, ne? Dit is nou nie iets wat mense noodwendig na streven nie. Selfs die disippels het daarmee gesukkel. Dink maar daaraan aan Johannes en Jakobus. Ons lees onder andere van het in Markus 10, waar Johannes en Jakobus na Jesus toe gaan en sê, maar Here, as u nou koning word, kan ons links en rechts van die gaan sit, ne? Gaan canvas hulle, soos die Engelsman sê, soms een bykie voor die tyd, maar Here, ons wil dan om hierdie belangrike sitplek hee, ne, maar dit is waar die belangrikste mense gesit het, was links en rechts van die koning. En dan gaan vraag hulle dit, van die Here, en dan moet die Here hulle aanspreek, en dan leer hulle nog steeds hier uit nie, sê net Johannes en Jakobus, en die rest van die disciples het nie dit verstaan nie. As ons maar net gaan dink aan, toe die Here saam met hulle by mekaar was, en die laaste, die Pasga sou vier, daar waar die Here die nagmaal ingestel het. Dink maar wat daar gebeur het, lees daarvan in Johannes 13, daar by die voete was geleentheid. Daai tyd se kulturele reëls was, die geringste onder hulle, moet allemaal sy voete was. As daar nie een slaaf teenwoordig was nie, as daar slaaf was, moes die slaaf allemaal sy voete was, maar as daar nie een slaaf is nie, moet die geringste een onder hulle, allemaal sy voete was. En wat gebeur? Nie een van die disciples is bereid om te sê, ek is neder genoeg, ek sal die geringste wees en allemaal sy voete was nie. Nie een nie. Wat gebeur? Jesus staan op en Jesus was hulle voete. En laat hulle, denk ek, elkeen eindig maar so'n bykie vierhooi van skaamte. Ek kan nie dink hoe skaam is die disciples gekry het, toe Jesus hulle voete begin was. Hy wat hulle leier is, hy wat die Messias is, hy wat die koning van die konings is, moet hulle kom leer, wat beteken het om nederig te wees, bereid te wees om die minste te wees, bereid te wees om die meer onaangename werk te doen, want het was nou nie redig een aangename taak, om almal sy stowwerige voete te gaan was nie. So selfs die disciples het daarmee gesukkel en daarmee gestoei. En dan hier in Matteus 18 lees ons hierdie gedeelte waar die Here kom leer en sê, maar probeer soos kinders wees. Nee. En wanneer Jesus dit sê, beteken dit nie, die Here sê ons moet onverantwoordelik wees soos kinders nie. Daarmee kom sê Jesus nie, ons moet een onvolwasse geloof hê soos wat kinders het nie. Maar wat Jesus daarmee kom sê is dat onthou kinders is afhankelijk van hulle ouers. Kinders is nie onafhankelijk nie, daar is een stuk afhankelijkheid. Kinders besef, maar ek is afhankelijk van my ouers vir een klomp goed in hierdie lewe. Vir veiligheid, vir sekuriteit, vir kos, vir beskerming, en so meer. En dan kom sê, maar dis wat ons moet snap, ons moet nederig wees soos een kind, want een kind besef hoe afhankelijk is hy van sy ouers, en so is ons afhankelijk van die Here. Kinders is geneig om ook meer eerlik en oprecht te wees. Ons weet baie keer, ons as ouers, hoeveel keer het ons dalk nie al skaam gekry, omdat jou kind dalk platant eerlik was, en nie veel taktvolheid in die dag geleer het nie, ne? Omdat hulle nog nie taktvolheid geleer het as hulle klein is. Maar kinders is eerlik en oprecht, en is ietsie daarvan, wat hierdie gedeelte van ons kom leer. Kinders is nederig, in die Bybelse tyd, was kinders baie gering geag. Nee, kinders was redelijk laag af op die sociale rangorde gewees. So, hulle was nie baie belangrijk nie, en kinders in die Bybelse tyd was ondergeskik gewees aan groot mense, en was gewoonlik gehoorsaam aan groot mense. Nee, nie soos ons baie keer vandag kry, met ons kinders wat ons maar baie keer mee stoei en worstel nie. En dis wat hierdie gedeelte kom leer vir ons. Maar wees soos 'n kind, wees nederig, wees die geringste, wees die minste. En dit moet ons ook leer in ons geestelike lewe. Ook in ons geestelike lewe moet ons die geringste die minste wees. Ons moet waak dat ons nie soos Johannes en Jakobus maak om te voel ons is nou die belangrikstes. Ons is nou hier links en rechts van Jesus nie. Nee. Ons voorkeer, ons afkeer is die belangrikste nie. Nederigheid beteken dat ek ruimte gee vir ander om ook hulle geloof te kan uitleef. So moet ons elkeen ook nederig wees. Daarom nederigheid en afhankelijkheid gaan hand in hand met mekaar. Nog een manier natuurlijk waarop die koninkryk van God verskil, is wanneer jy aansoek doen om te gaan immigreer, kan jy nou aansoek doen en al die papierwerk reg en alles is reg, en dan sê vir jy, dit is reg, jy kan nou immigreer, en nou sê jy, maar
ek geniet Suid-Afrika nou nog bietjie te veel, ek sal oor so 5 jaar immigreer, nie? Want oor van 5 jaar vanaf gaan hy net vir jou sê, nee, sorry, die papierwerk het nou verval, dis te oud, nou moet jy weer van vooraf probeer. Maar in Godse koninkryk werk het anders. As ek deel word van Godse koninkryk, as ek een burger van sy koninkryk word, kom die Here nie en kom haal my dadelik en sê, nou gaan jy saam met my in die hemel woon en bly, onmiddellik, en die koninkryk van my ten volle beleef en ervaar nie meer. Jy word deel van Godse koninkryk, maar God los jou in hierdie wereld. Denk die makkelijke manier om het te verstaan is God maak eindelijk van ons sy diplomate. Elke land het diplomate wat in een ander land gaan bly. Maar een diplomaat kan nie burgerskap van die land waar hy gaan bly nie. Hy bly burger van die land waarvan hy diplomaat is. En as hy diplomaat is van die land, dan het hy diplomatieke immuniteit. Want hy val nie heeltemal onder die reëls en regulasies van die ander land nie. Hy hoef ook nie aan al hulle kulturele vereistes goed te voldoen nie, want hy bly 'n lid van sy land. Sy land het hom gestuur as diplomaat. Dit is ietsie daarvan wat die Here met ons kom doen. Wanneer hy tot bekering kom, vat hy nie direk hemel toe en sê, joeg, nou sê in sy volheid, saam met my volledig in die volheid van my koninkrykie. Nee, die Here sê vir jou, maar jy word nou my verteenwoordiger. Jy word my diplomaat wat my te verteenwoordig, want diplomate het gewoonlik 'n streng etiese kode waar hulle moet voldoen. Hulle moet nie hulle land in die skande steek nie, hulle is hulle land se verteenwoordiger in die ander land. Hulle moet op bepaalde maniere optree, bepaalde maniere doen, sodat hulle in daai land waar hulle die diplomaat is, 'n positiewe beeld sal skep van hulle eie land. En dis toch wat die Here wil hê ek en jy moet doen. Ja, ons is reeds deel van sy koninkryk, ons het reeds burgers van sy koninkryk geword, maar die Here los ons hier op aarde om sy verteenwoordigers te wees. Om vir ander te vertel, vir ander te help om ook by sy koninkryk uit te kom. Sodat hulle ook burgers van God se koninkryk kan word. 1 Petrus 2 vers 11 sê die volgende, Geliefdes in hierdie wêreld is julle vreemdelinge, en bywoners. Daarom dring ek by julle daarop aan, om nie aan die sinnelike begeertes toe te gee nie, dit verwoes net die mens se lewe. Hier kom skryf en sê, maar onthou, jy is 'n bywoner, jy is eintlik 'n vreemdeling in hierdie land. Oppas waak daarteen, dat omdat jy nou in hierdie wêreldse koninkryk is, dat jy nie soos hierdie wêreld begin raak en doen nie, want het kan gebeur. Jy moet besef, jy is 'n burger van Godse koninkryk, jy is Godse kind, en daarom moet jy op 'n ander manier leef, en op 'n ander manier optree. Jy is Godse diplomaat, sy ambassadeur, hier op aarde. En natuurlik geld dieselfde wat ons nou gesê het. In Godse koninkryk word daar nie dubbele burgerskap toegelaat nie. Jy is of 'n burger van Godse koninkryk, of jy is 'n burger van die wêreldse koninkryk. Jy kan nie wydsbeen staan en een en albei wees nie. Daar's geen dubbele burgerskap in God se koninkryk nie. As jy dink jy dubbele burgerskap, gaan jy die fout maak, want dan gaan jy agterkom jy het eintlik net wêreldse burgerskap gehad, jy het nooit God se burgerskap gehad nie. Want ons moet waak daarteen dat ons Christenskap nie is soos iemand wat na 'n ander land reis om te gaan vakansie hou nie. Ja, jy het ook al die regte goed gedoen, nee, jy het jou visum aansoek gedoen, jy het dit ingevul, maar jy het al blydens van geloof afgelê, jy het al die regte goeders gedoen, al die regte klanke gemaak, en nou denk jy, ek is 'n burger van die hemel, maar eintlik is jy net 'n besoeker, eintlik is jy net 'n vakansieganger, want jy leef uit jou Christenskap uit, wanneer jy by die kerk is, omdat jy besig is met Christelike aktiwiteite, maar wanneer jy by die werk is, of wanneer jy met jou besigheidsake besig is, of wanneer jy saam met die vriendekring kuier, of in die universiteit is, of op skool is, wanneer jy daar in 'n nie direkte Christelike omgewing is, dan leef jy nie soos 'n kind van die Here nie. Want jy wil eintlik dubbele burgerskap hê. Ek wil soos kind van die Here leef net wanneer ek met geestelike goed besig is en by die kerk is, maar dan wanneer ek nie met dit besig is, ek is tussen my pelle of by die werk, dan leef ek wêreldse waardes. Want jy nooit regtig 'n burger van God se koninkryk geword.
want jy dalk 'n besoeker. Jy kom besoek net God se koninkryk elke Sondag. Jy kom besoek net God se koninkryk elke keer wanneer jy by 'n Bybelstudie of 'n omgegroep is. En daartoe moet ons waak. Want daar is nie iets soos dubbele burgerskapie. En dis hoekom Matteus 7 ons soos volg waarsku. Matteus 7 vers 21 tot vers 23, maar vers 21 sê die volgende: Nie elkeen wat van my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Daai gedeelte gaan aan. As jy vers 22 en 23 lees, dan sê daar gaan mense wat sê, maar Here, ons het in die naam gepreek. Ons het in die naam wonders gedoen. Ons het in die naam mense gesond gemaak. En dan gaan die Here vir hulle sê, gaan weg van my af. Julle wat my nie ken nie. Nee. So waarskuwing om te sê, maar oppas, maak seker jy is werklik burger van Godse koninkryk. Te help jy is maar net nou en dan 'n besoeker, elke Sondag of elke ander dag nie. Jy moet werklik kies om in Jesus Christus se voetspore te volg en volwaardig burger van die hemel te wees. Kom ons elkeen kies om so te leef. Kom ons elkeen besef opnuut hoe afhanklik ons van die Here is. Kom ons elkeen besef opnuut dat die Here van ons vra om nederig te wees en dat nederigheid en afhanklikheid hand aan hand gaan. Want hoe meer ek onafhanklik wil wees, nou, hoe meer ek voel maar ek het niks of niemand om my nodig nie, hoe minder nederig is ek. Maar hoe meer nederig ek word, hoe meer besef ek hoe afhanklik is ek van die Here. En hoe meer besef ek maak ek die Here in hierdie lewe nodig. En hoe meer leef ek as diplomaat, as ambassadeur van God. Kom ons elkeen kies om waarlik 'n burger van God se koninkryk, van die koninkryk van die hemel te wees. Kom ons word stil en dan bid ek vir ons saam. Heer Jesus Christus, dankie dat U dit vir ons moontlik gemaak het om burgers te kan wees van die hemelse koninkryk. Here, dankie dat ons dit eers eendag is wanneer ons in die hemel kom. Here, ons is nou reeds dit. Nou reeds die oomblik wanneer ek tot bekering kom, die oomblik wanneer ek U aanvaar as my verlosser en my saligmaker en U begin volg, Here, word ek reeds 'n burger van die hemel. Maar Here, U los ons hier in hierdie wêreldse koninkryk. Want U wil hê ons moet U diplomate wees. U wil hê ons moet U ambassadeurs wees wat ander na U toe bring, wat ander vertel van U koninkryk, wat ander help om ook by U koninkryk uit te kom en ook burgers van U koninkryk te kan word. Ambassadeurs wat 'n goeie beeld moet uitdra van wat het beteken om Christen te wees. Daarom verwag U van ons om nederig te bly. Daarom verwag U ook van ons om aanhou besef hoe afhanklik is ons van U. En die gevaar kom dat is dat wanneer ons verleer om te fokus op ons afhanklikheid van U, dat ons naand so vol eie ek word, dat ons naand voel ons het U nie meer nodig nie. En maar verlaat ons naand U koninkryk. Here, help ons elkeen dat ons opnuut sal besef, maar daar bestaan nie 'n ding van dubbele burgerskap in U koninkryk nie. Ons moet waak daarteen, Here, en help ons en druk het op ons hart as ons in daai gewoonte begin verval het, dat ons maar net besoekers van U koninkryk geword het. En nie meer werklike burgers, wat elke dag, maak nie saak waar ons is nie, maak nie saak wat ons doen nie, U waar is, U norm is uitleef, soos wat U van ons vra nie. Here, ons kom bid en kom vra dat U ons asseblief sal seën, dat ons ook Matteus 5 vers 3 deel van ons kan wees, want daar staan, maar geseend is die wat weet hoe afhanklik is hulle van U. Dat ons ook daai seën sal beleef en ervaar om te kan weet ons is deel van U koninkryk. Ons is U kinders, ons is burgers van die hemelse woning. En ons wil vanoggend kom bid vir elkeen wat ons nou genoem het op ons lys van siekes. En ons wil kom bid vir Carly wat in die hospitaal is. Ons kom bid en vra dat U vir die dokters die wysheid sal gee wat hulle nodig het om ook te weet hoe om dit te hanteer, te behandel, dat hulle by antwoorde sal kan uitkom as dit U wil is. Ons bid vir klein SP wat te vroeg gebore is en dan nog met 'n gebrek. Ons bid vir sy ouers Sarita en Sarel. Here, vou U hulle toe ook in U liefde en genade. Ons bid vir Romien wat dalk vandag
theater gaan of later in die week. En ons kom bid vir Magdalene se sister en vir Chris Petzer hulle se familie en vir Loffie Swanepoel se familie. Ja, Heere, vir elkeen wat ook nou deur die uitdagende tyd gaan. Heere, wys U ook vir ons of daar maniere is hoe ons ook vir hulle dit makliker kan maak, hoe ons ook hier op aarde hulle las vir hulle kan help dra. Omdat ons medeburgers van die selle koninkryk is. Heere, gaan met ons elkeen en help ons dat ons hierdie week so sal leef, dat U tevrede sal wees, omdat ons vanuit ons hart sal leef soos burgers van U koninkryk. Ons vra in U naam. Amen. Ons gaan afsluit met lied 488, sing daarvan al 15 strofes helder skyn, ons lig vir die nasies. Kom ons staan, maar voordat ons die lied gaan sing, gaan ons eers saam hardop ons geloof in die Here bely. En wanneer ons geloof in die Here bely, dan sê ons ook daarmee, maar Here, ons is burgers van U koninkryk. Ons is U kinders en daarom hou ons vas aan ons geloof. So kom ons staan en dan bely ons eers ons geloof hardop en direct daarna sing ons lied 488. Glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe.